Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dit is ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons volgend by mekaar kan kom en kan sing oor die goedheid, kan sing oor ons identiteit as oorwinnaars, en mag dit wees hoe ons oor onsself praat, Here, dat ons nie meer sondaars is nie, nie meer slawe van die sonde is nie, maar dat ons kinders van God is, omdat ons in die Here Jesus Christus glo, en dat ons oorwinnaars is in die Here Jesus Christus, want deur die Gees het ons nou die vermoë om nee te sê in tye van versoeking. Ons het die vermoë om die sonde te oorkom in ons eie lewe. En daarom, Here, vra ons vanmôre die vraag, wat leef in ons harte? En ek wil kom pleit dat u die skrif ons sal kom oopbreek vanmôre. En dat ons uit Stefanus se toespraak en wat met hom gebeur het en dan daarna iets kan leer wat vir ons van kardinale belang is in die tyd waarin ons onsself vind. In 'n land met uitdagings soos ons in, 'n gemeenskap wat uitdagings in die gesig staar, en in ons eie individuele lewenswandel, Here, is wat soms dinge wat vir ons moeilik is om te hanteer, en ek wil kom vra dat u vanmôre vir ons hoop sal gee. Dis tog ons tema ook vir die jaar wat ons by u ontvang het en wat ons pleit by u, dat die belydenis wat ons het, Here, die geloof wat ons het, 'n lewensanker sal wees vir ons siel, want dit gee vir ons hoop. En mag dit sigbaar word vanmôre in die prediking en dit wat ons lees uit die woord uit. Mag jy kom spreek, Here, en ons as die dienaars luister. In Jesus naam. Amen. Nou, broer en sister, waar ons vanmôre eintlik gaan stilstaan en ek gaan net twee punte hanteer waar ek net graag wil hê ons moet gesels oor hierdie vraag oor wat leef in jou hart. Want julle ken almal die bekende Bybelgesegde wat die hart van vol is. Loop die mond van oor. En as jy bijvoorbeeld in die Oude Testament gaan kyk, is dit nogal 'n baie belangrike tema waar ook herhaaldelike kere vir jou gesê word, bewaar jou hart, want dit bepaal wie jy is. Bewaar jou hart, sê die Hebreërs, want dit bepaal alles van jou. Met ander woorde, hierdie vraag oor wat leef in jou hart, bedoel ek nie in 'n klisjé type manier nie, dit is 'n baie diepgaande vraag. Wat ek wil hê, jy moet in hierdie week jouself gaan afvra, wat is dit wat in my hart leef? Wat is dit wat my mond van oor is? Wat loop en straal by my uit wanneer ek in die gemeenskap rondbeweeg, of wanneer mense met my te doen het. Want die vroeë kerk, wil ek vanmôre vir julle kom sê, het 'n bepaalde identiteitsmerker gehad, en soos ons hierdie laaste lied gesing het, is dit liefde gewees. Die manier hoe die apostels in die vroeë kerk mense lief gehad het, het mense diep geraak. En daarom was hulle oop om te luister na die evangelie. Die wêreld daai tyd was nie veel anders nie. Ek sê dit baie keer vir u van die kansel af, dat ons moet versigtig wees om hierdie prentjie in ons kop te hê, dat die antieke wêreld was so verskriklik ver verwyder van dit wat ek en jy vandag beleef. Dit is regtig nie. Diepgaande is ons as mense in die fondasie van wie ons is, worstel ons met dieselfde goed as wat mense in die antieke wêreld geworstel het. As ons gaan lees nou hoe Korinthe gelyk het, as ons lees hoe Efese gelyk het, of Filippi, en nou die gemeente in Antiochië van wie ons gaan lees, is dit baie soortgelyk aan hoe ons stede vandag lyk. Ja, daar is ook nie die tegnologie en so aan wat ons vandag het nie, maar menslik gesproke het die mense met dieselfde vraag geworstel, wat leef in my hart? Maar die definisie van God, as jy dit wil gaan, as jy daar wil filosofeer oor wat God is vir mense, dan is dit wat ook al jy volg, dien as God in jou lewe. Dit wat die hoogste prioriteit in jou lewe dra, is jou God. Nou vir ons as Christene sê ons God is God die enig. Hy is die een wat ons volg. Hy is die een vir wie ons die knie buig. Maar in baie van ons eie lewens, as ons eerlik gaan wees oor hierdie vraag en dit bietjie gaan ondersoek, gaan jy agterkom dat jy dalk ander dinge hoër plaas op jou prioriteitslys. En dit is nie vanmôre my bedoeling om vir jou te sê,
werk is verkeerd en geld is verkeerd. En dis, julle moet my nie vanmôre verkeerd verstaan nie. Dis nie wat ek sê nie. My bedoeling vir oggend opreg is om vir jou te vra in jou eie persoonlike lewenswandel saam met die Here, waar pas die Here in ons prioriteite in? En as ons dan nou sê God, wil ek graag voorop plaas met die hoogste prioriteit in my lewe hê, wat beteken dit? Beteken dit dat jy elke Sondag kerk toe kom? Beteken dit dat jy offergawe gee? Wat beteken dit dat die Here my hoogste prioriteit is? En dis wat ek vanmôre wil antwoord. So kom ons lees saam. Julle weet, ons in Handelinge is ons waar ons lees in Handelinge 7 van Stefanus se toespraak en ons lees oor die eerste martelaar wat ooit gesterf het ter wille van die evangelie. Stefanus word toe gestenig en interessant in sy verhaal lees ons ook van Paulus vir die eerste keer. So ek gaan nie sy hele toespraak vanmorgen met julle hanteer nie, want ons verskriklik baie theologiese diepte in dit, en ek wil vanoggend net fokus op hoe hy dit afsluit. Na alles wat hy vir hulle gesê het, sê hy die volgende vers 51. Julle hardkoppiges, julle is heidens in julle harte, julle is doof vir die woord van God, julle weerstaan altyd die Heilige Gees, soos julle voorvaders gemaak het, maak julle ook. Was er ooit een profeet wat nie deur julle voorvaders vervolg is nie? Hulle het Godse boodskappers doodgemaak wat lang tevore die koms van die regverdige aangekondig het en nou het julle self die regverdige verraai en vermoor. Julle is die mense wat deur bemiddeling van engele die wet van God ontvang het en toch het julle dit nie gehoorsaam. Ek wil net vir oomblikie stilstaan. So kom ons pak gauw hierdie drie verse uit, want hier is baie om te sê, nou ek wil net kort praat oor hierdie woordkie hardkoppiges. Julle hardkoppiges, julle is heidens in julle harte. Ons weet, en ons het in hierdie reeks al klaar vir mekaar gesê, en eindelijk in Pinkster ook, dat deel van die Christelike lewenswandel is dat jy op 'n plek kom in jou lewe, waar jy toelaat dat die Heilige Gees jou lewe rig en lei. Waar jy toelaat dat die Heilige Gees jou ingesteldheid bepaal, en dit is 'n ingesteldheidsverandering wat ek en jy moet ondergaan, waar ons sê, doelbewus kies ek dag in en dag uit om my lewe onder die heerskappy van die Heilige Gees te plaas. Dat wanneer die Heilige Gees sekere dinge aan my openbaar of die Heilige Gees dring my om betrokke te raak by sekere aksies of om vir iemand te gaan bid of iemand selfs net te bel, dan doen ek dit. As die Heilige Gees, en nadat ons vir mekaar gesê het, ons bietjie moed nodig, sekere dinge in my lewe openbaar waarin ek moet werk, dat ek dapper genoeg sal wees om my veranderinge te maak. Maar dan is ek besig om my te laat lei deur die Heilige Gees. En daarom het ons vir mekaar gesê die kriteria wat ons gehet vir of die Heilige Gees in jou leef of nie, is die vrug van die Heilige Gees. Nie die gawes noodwendig. Die Heilige Gees leef in ons en rus my toe vir my diens in die kerk, maar as ek wil weet of die Heilige Gees in my leef, dan moet ek myself afvra, is die vrug van die Heilige Gees sigbaar in my lewe? Nou hierdie woord wat gebruik word, julle is heidens in julle harte, sê Stefanus eindelijk vir die jode, julle het nog nie tot bekering gekom. As ons gaan kyk, en ek het bietjie gaan oplees, oor praktyke binnen ons Afrikaner kultuur, wat ons het, en wat ons najaag, en wat vir ons soms ook lief is, as mens het bietjie gaan oplees, dan sal jy achterkom, baie van dit het een heidense achtergrond. As ons bijvoorbeeld praat oor sterrekunde, ons kyk na die sterre, nee, of ons praat oor toekomstvoorspelling, of waar sê hy, al die type goed is deel van ons kultuur, maar is heidens, is voorbeelde. Nou, ek wil net vanmorgen vir jou kom vraag, waarmee hierdie toespraak die jode konfronteer en my en jou konfronteer, is ek wil regtig hê, ons moet onsself afvra, is ons werkelijk op 'n plek, waar ek waarlik myself bekeer het, en waarlik my lewe onder die heerskappy van die Heilige Gees geplaas het, of is ek miskien ook heidens in my hart, dat ek wereldse dinge najaag, dat ek 'n vriend wil wees van die wereld, en wat sê Jakobus vir ons, vriendskap met die wereld is wat van God? Vyandskap. Ons moet hierdie dinge vir mekaar sê, want ons moet vir mekaar vra, in jou persoonlike lewenswandel saam met die Here, hoe kleer jy dit in? As vriendskap met die wereld vyandskap teen God is, dan wil ek toch nie 'n vriend wees van die wereld nie, so hoe kleer ek dit in? Ek wil nie heidens in my hart wees nie, ek wil nie hardkoppig wees nie, ek wil graag hê die Here moet kan werk in my lewe, verandering bring in my lewe, lewe spreek in my lewe in. Maar ek moet ook gestel wees daarvoor. So ons moet nie hardkoppig wees nie, moet nie heidens wees in ons harte nie, en dan sê hy verder, jy is doof
vir die woord van God, en jylle weerstaan altyd die Heilige Gees, soos jylle voorvaders gemaakt het, maak jylle ook. Nou, hier is een interessante stelling, want ons het vir mekaar in Pinkster gesê, ons moet twee goed nie doen nie, ons moet nie die Heilige Gees bedroef nie, en ons moet nie die Heilige Gees blis nie. Dan wil ek en jy het die vermoë om in ons eie lewe die Heilige Gees en die werking van die Heilige Gees te weerstaan. Dat is die Heilige Gees na my toe kom en iets in my openbaar wat ek moet doen, of iets in my openbaar wat ek moet verander, dat ek kan sê nee. As 'n gelowige kan ek dit weerstaan en sê, maar ek wil nie dit doen nie, ek wil nie in hierdie rigting gaan nie. Toe ek op kweekskool was, het baie mense die verhaal vertel van hoe hulle, dit is eintlik, almal vra dit vir jou, wat het jou laat besluit om 'n predikant te word? Dan is alvast of hulle eindelijk die vraag so stel om vir jou te vraag, wat het jou besiel om dominee te word? En in die vraag vertel allemaal nou hulle story, van hoe het die Heere jou geroep tot hierdie amp? En allemaal van hulle meeste mense in die fakulteitse story was, ek het een roeping ontvang, maar ek het daarteen beklei. Ek wou nie predikant swat. Nie allemaal sy story lyk soos myne, waar toe die Heere vir my gesê het, gaan dominee swat, toe sê ek asseblief en dankie, ek wil graag gaan nie. Meeste mense was soos Jona, dis die Here, ek wil nie gaan nie. Ons het die vermoë om God teen te werk in ons eie lewe. En ek wil net vanmôre vir jou kom vra, in jou verhouding, waar is jy besig om dit te doen? Wat kan jy, is daar iets in jou hart wat dalk jou pla, want ek is besig om God hier teen te werk, en ek weet dit, en ek moet dit bely, en ek moet ophou daarmee. Ek moet ophou daarmee. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees. Broers, susters, ek wil graag hê ons moet 'n gemeente wees, en julle ken my hart nou al, wat as mense in ons kerkgebou instap, soos vanmôre het ons besoekers, as mense in ons gemeente instap, dat hulle die liefde en die opregtheid van ons Christelike geloof sal beleef en ervaar, want ons is nie mense wat kerkspeletjies speel nie, ons is mense wat die Here wil volg in ons normale gang van die lewe. En die eredienst is dalk vir ons 'n hoogtepunt, want dit is waar die groot vergadering by mekaar kom, maar dit gaan oor die klein dinge in die lewe wat die grootste verskil maak. Ek het so biologie onderwyser gehad wat altyd vir ons gesê het, bietjie bietjie maak baie. So as jy bietjie leer voor jou oë het, het jy deur al die leerwerk gegaan. En dis dieselfde in die lewe. As jy tyd spandeer, uitsit in jou lewe, waar jy byvoorbeeld sê, vir 15 minute 'n dag, gaan ek bid en Bybel lees. As jy dit omsit en jy gaan kyk hoeveel ure jy in jou dag het, waar jy slaap, is 7 ure klaar van die 24 ure weg. Waar jy werk, is nog 5 tot 7 ure weg. So daar bly dalk 4 ure oor. En dat jy 15 minute uit daai 4 ure uit, waar jy tyd saam met God spandeer, oor 'n jaar maak dit 'n ongelooflike groot verskil. Ons moet nie klein goed wat ek en jy inpas in ons lewe onderskat oor die langtermyn nie. Klein veranderinge, klein dinge wat ons doen, klein verskille wat ons maak in ons eie lewe en so ook die lewe van 'n ander. En dit het ons verlede Sondag vir mekaar gesê. En daarom die vraag wat ek vanmôre aan jou wil stel. As ons die vraag vra oor wat leef in my en jou hart, en ons praat oor hierdie gebeurtenis, hierdie toespraak wat Stefanus die Jode toespreek en hulle voorvaders toespreek, dan sê hy eintlik vir hulle, hoe lank nog gaan julle hierdie dinge hoor, gaan julle hierdie dinge sien, en julle gaan onaangeraak bly vir dit wat God vir julle bestem het. En in ons konteks as Afrikaners, ons glo dat die Here 'n pad stap met ons as 'n volk. Ons glo dit, ons bely dit, dit is deel van ons geskiedenis. Ons glo God stap 'n pad saam met ons. Maar, wanneer die waarheid aan ons verkondig word, wat is ons reaksie daarop? As die waarheid aan ons verkondig word, maak dit my kwaad. Maak dit dat ek my pakkie koekies wil vat en ek wil gaan. Maak dit dat ek die knie buig en vir Here om verskoning vra, waar nodig. Roep dit my op tot nuwe toewyding. Hoe reageer ons op die verkondiging van die waarheid? Is ons verhandig teenoor dit? Is goed wat ek graag jy ons 'n bietjie oor gaan dink. Ek wil hierdie eerste gedeelte afsluit deur te sê, vers 53, jylle is die mense wat deur die bemiddeling van engele die wet van God ontvang het, en toch het jylle dit nie gehoorsaam nie. Hierin is al 'n baie groot waarskuwing vir my en vir jou in wet te sien, wetsonderhouding, dat as jy dink jy kan jou saligheid bewerk deur die wet van God te onderhou, dan stel jy jouself op 'n groot teleurstelling, maar die kan nie.
Je kan niet die mas opkomen waar die wet van je vrouw niet. Ons het het verlede sonder van elkaar gesê dat die wet sê, je mag niet moord pleeg nie, nee. Maar Jesus Christus sê, als ik mijn broer haat, dan heb ik reeds moord gepleeg in mijn hart. En dan gaan die Bijbel verder om te sê, as jy skuldig maak aan die verbreking van een van die wette, dan is jy skuldig aan die verbreking van hulle allemaal. Hoe moet ons aan mas opkom? Jy kan nie. Jy stel jezelf op om heeltyd te voel, jy is niet goed genoeg nie. Jy stel jezelf op om heeltyd te voel, ek verdien nie die genade wat ik ontvang nie. En jy doen nie, dis reg. Maar dan het ons hierdie houding waar ons teruggaan in ons dopjes en ons sê heeltyd vir mekaar, ek is maar net een sondaar mens. En die rede hoekom, want is die gewig van die, wat die wet op ons plaas, is voor ons so zwaar, dat ons het nie kan, ons kan nie die las dra nie. En dan gee ons vir mekaar hierdie troostwoord om te sê, is maar net een sondaar mens. Met ander woord, ons probeer jou eindelijk troost om vir jou te sê, dit is oké. Okay. Maar daarin is een groot theologische fout, want die is niet maar net een sondaar mens nie, ons het nou net gesing. Dit is niet meer wie jy is nie, dit is niet meer wat mijn leven kenmerk nie. Wat mijn leven kenmerk is dat ik Jesus Christus lief het, en dat ik Christus wil volg, en dat het zichtbaar is in hoe ik leef. En daarom wanneer versoeking kom, het ek die vermoe dier die Heilige Gees om te sê nee. Nee. Ek het die vermoe, allemaal van jullie wat hier sit, kan getuig oor momente in jou leven waar versoeking oor jou pad gekom het en jy sterk gestaan het en het gesê nee. En jy die regte ding gedoen. Allemaal van jullie. Ons het die vermoe in ons, want ons is niet meer slaven van die sonde nie. Hierdie mense van wie ons lees in die Ou Testament, het dier die bemiddeling van engele, hulle het God gehoor praat uit die hemele uit, en toch het hulle keer na keer na keer geval. En dan het hulle afgoderij gaan najaag, en een klomp dinge gaan doen in hulle eie leven, en dan bring God hulle maar weer terug. En dit is wat een christelike levenswandel is. Dus ons als een gemeente, jy as een individu streven, naar die rechte ding. Jy is in die streven naar heiligheid, die streven naar liefde, je streven naar die ideaal wat Jesus Christus is. En op pad zo'n toeval je dalk, en struikel je dalk. Maar ons moet nooit op een plek komen waar ek en jy omdraai en sê, dit is niet meer waarna toe ons werk nie. Ons moet altijd blij streven, blij hard werk. Dit is harde werk, dit is niet makkelijk nie. En ons ongelukkig geen koortpaaie nie. Dit is een ingesteldheid en een verhouding wat ons het met ons Here Jesus Christus. Of jylle verder lees, ons gaan net naar die verhaal kyk. Vers 54. Toe die lede van die Joodse raad het hoor, het hulle van woede op hulle tanden geknars. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk naar die hemel, en die heerlijkheid van God gesien, en Jesus, wat aan die rechterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen, en die Seun van die mens, wat aan die rechterhand van God staan. Toe het hulle hard geskreeuw en hulle ore toegedruk, soos een man het hulle op hom afgestorm, om hy die stad uitgesleep en gestenig. Die getuies het hulle kleren neergesit by 'n jong man met die naam Saulus. Terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy geroep, Here Jesus, ontvang my gees. Toe het hy op sy knie neergesak en hard uitgeroep, Here, moet hulle toch nie hierdie sonde toereken nie, en met hierdie woorde het hy gesterwe. Ek het spesifiek hierdie tekst gekies as uitvloeisel van wat ons verlede sonde van mekaar gesê het oor naaste liefde, waar ons van mekaar gesê het dat die liefde van God en die liefde wat ek en jy vir mense behoort het, strek nie net tot die mense wat my terug lief het nie. Dit bly nie daar nie. Daarom is die liefdesbeginsel van die kerk so verskriklik moeilik, want dit stop nie net by die mense wat goed is vir my nie. Dit stop nie net by die mense wat my mooi hanteer nie. Die Here vra van ons om het weier te laat strek, om te sê, selfs die mense wat my te nakom, selfs die mense wat ek nie van hou nie, selfs my vyand wat ek haat, wat ek nie mag nie, maar wat ek 'n sterk emosie voor het, dat ek hou regtig nie van jou nie. Selfs jou moet ek lief hê en dien. En in hierdie oomblik, want hierdie is wat in sy hart leef, broer en sister. Ons sien in Stefanus' laaste oomblikke, want julle allemaal ken ook daai gesegde wat sê, in een persoon se laaste oomblikke sal hulle aan jou openbaar wie hulle regtig is en wat in hulle hart leef. En in sy laaste oomblikke preek hy eindelijk Jesus, hy haal Jesus aan. Dit was vir hom oorgedra, dit was vir hom geleer. Jesus het vir die mense gebid terwyl hulle hom aan die kruis vasgespijker het. Het is sy vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hier kom een van sy volgelinge, en hy word gestenig deur dieselfde groep mense, en dan sê hy, Here, moenie hierdie sonde vir hulle toereken nie.
Ons het mekaar al hierdie jaar een paar keer gevra, bring ons Jesus in ons familie in, bring ons Jesus in ons gemeenskap in. Dis hoe dit lyk. Dat wanneer iemand my te nakom, dan spreek ek lewe, ek spreek liefde, ek spreek hoop, en ek sê dit vir julle, omdat het verskriklik moeilik is. Het is nie makkelijk nie. En ek wil hierdie spesifiek preek vanoggend op 'n doopsondag, waar julle gaan, ek gaan nou met Jolande julle gesels, maar waar julle gaan hoor in hulle konteks, het hulle nie die voorreg noodwendig om as 'n gemeente te vergader nie, in hulle dorpie. En daarom wil ek hulle vanoggend ook uitstuur, terug na waar hulle vandaan kom, en sê, maar gaan wees julle daar die verskil wat julle graag wil sien. Maar ons gaan nou daarby uitkom, maar ek wil het vanmorgen vir julle ook sê wat hier sit. Daar is dinge in ons gemeenskap wat ons allemaal grief, daar is dinge in ons gemeenskap wat ons allemaal bekommerd maak, en ons is die antwoord op die gebed, Here, doen iets hieraan. Dit is gewone mense wat opstaan en sê, Here, hier is ons, Here, hier gaan ons, stuur ons, gebruik ons om 'n verskil te maak in ons gemeenskap, in my familie. Ek wil graag Jesus vir die wêreld wys. Dis ons roeping. Niks minder as dit nie, en ook niks meer as dit nie. Waar jy beweeg, bring jy Christus se liefde. Dis wat jy geroep is om te doen. Dis wat jy geroep is om te doen. Hy het op sy knieën neergesak. Eerstens, Here Jesus, ontvang my gees. Wat sê Jesus aan die kruis, sy laaste woorde? Vader, in u hande gee ek nou my gees oor. Volgeling, Here, ontvang my gees. Laaste woorde op sy knieën, Here, moenie hierdie sonde vir hulle toereken nie. Hy tree vir hulle in. Tree vir hulle in. Ek wil hê ons moet 'n bietjie aanhou vorentoe blaai na hoofstuk 11 toe asseblief. Hoofstuk 11 vers 19. En hiermee sluit ek af vanoggend en dit is wat julle dan ook huis toe gaan vat is bietjie om te gaan oplees oor hierdie gemeente in Antiochië. Maar jy kry die opskrif die gemeente in Antiochië en dan het ons vers 19. En ek wil net die storie vanmôre vir julle lees. Handelinge 11 vers 19 sê, deur die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uit mekaar gejaag. Hoor mooi, so daar was 'n vergadering van gelowiges in Jerusalem en Stefanus word doodgemaak, gestenig vir die evangelie en dan word hulle uit mekaar gejaag weens die vervolging wat toegeneem het. So hulle is uit mekaar uitgejaag en party van hulle het na Fenisië toe gegaan, Cyprus en Antiochië, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan Jode verkondig nie. Dis 'n verskriklike interessante stelling, want wie is die mense wat vir Stefanus gestenig het? Wie is die mense wat die kerk vervolg? Dis nie die heidene nie, dis die Jode. So hierdie kerk, hierdie Christene, word deur die Jode vervolg, en dan gaan hulle die wêreld in, en dan verkondig hulle aan dieselfde mense dieselfde evangelie. Want wat sê die Bybel vir my en vir jou, wanneer die Heilige Gees oor my en jou kom, sal het vir my en vir jou krag gee. En die gees is nie 'n gees van vrees nie. Ons het nie vrees nie. Ons het niks te vrees in hierdie lewe nie, want ons lewe hier op aarde is net tydelik. Daarom gaan hulle, hulle is uit mekaar gejaag en hulle preek die evangelie net aan die Jode. Dan sê dit vers 20, onder die vlugtelinge was daar ook sekere mense wat van Cyprus en Sirene afkomstig was en wat in Antiochië gekom het en daar ook aan die Grieksprekenis die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp, sodat daar baie mense tot geloof gekom het, en hulle tot die Here bekeer het. Die berig hieroor het die gemeente in Jerusalem bereik, en hulle het vir Barnabas na Antiochië toegestuur. Nou, hierin wil ek net vir jou vra, sien julle dat in Handelinge, maak Lukas nie moeite, om vir my en vir jou te sê, wie hierdie mense was, wat die gemeente in Antiochië gestig het nie? Ons weet nie wat hulle naam nie. Hy sê net, daar is mense wat, na Antiochië toe gegaan het, en hulle het vir die Grieksprekendes, die heidene, het hulle die evangelie gebring, en wie het hulle gehelp? Die Here het hulle gehelp. So weer die gemeente gevul met mense wat tot bekering gekom het? Die Here. Die Here. Daai druk van evangelisasie, van mense se bekering en saligheid hang van my en vir jou af, is nie 'n Bybelse beginsel nie. Die Here vul die kerk op met sy kinders. Hy roep die uitverkorenes uit die samelewing uit, maar ek en jy is die instrument wat die Here gebruik om te gaan praat en te gaan vertel, sodat hulle hoor, want soos Paulus vir ons sê in Romeine, hoe kan hulle die Here aanroep as hulle nog nooit van die Here gehoor het nie? En hoe kan hulle van die Here hoor as niemand hulle nog ooit kom vertel het nie? En hoe kan iemand vertel as hulle nie gestuur is nie? Hoe wonderlik klink die voetstappe van hulle wat die goeie nuus bring.
Broer en sister, is dit wat jy glo oor jouself? Dat waar jy beweeg, dit is my hartspleit dooi vanmorgen, dat ons mekaar sal sê, wanneer ons beweeg, dan sal mense vir ons sê, hoe wonderlik klink die voetstappe van hulle wat die goeie nuus bring. Die verskil wat hierdie gemeente maak in ons vallei, die verskil wat hierdie mense lidmate maak in hulle werksplek, in hulle gesinne, want hulle verstaan die evangelie mooi. Hulle lewe onder die heerskappy van die Heilige Gees. Ons weet nie wie die gemeente gestig het nie, en hulle gaan sien as hulle navorsing gaan doen, hoe ongelooflike invloedryke gemeente hierdie gemeente in Antiochië was. En hulle was nie deur een van die 12 gestig nie, hulle was doodnormale gewone mense, wat die evangelie gehoor het, en toe hulle uit mekaar uitgejaag is, die evangelie gaan verkondig het, en die Here het hulle gehelp, en hulle het 'n sterk gemeente geword, wat later die gemeente in Jerusalem gehelp het, wat sendingreise gefonds het. Dis in hierdie gemeente waar die eerste synodesitting in ons konteks gehou is. Dis in hierdie gemeente waar Paulus vir Petrus berispe, as hy sê, moet 'n verskil wees in hoe ek saam met Jode eet en hoe ek saam met Heidene eet, en dan berispe Paulus om. Dis in hierdie gemeente gebeur al groot goed in die geskiedenis van die vroeë kerk. En wie het gestig? Ons weet nie. En die beginsel wat ek vanmôre aan jou wil oordra, is wat het in hierdie mense se harte geleef? Die goeie nuus dat Jesus die Here is. En hulle dit gevat na hulle medemens toe. En het 'n ongelooflike verskil gemaak in die groter skema van dinge. So gewone mense wat gevul is met die Heilige Gees, kan ongelooflike dinge doen. Jy wat vanmôre hier sit, wat gevul word met die Heilige Gees, kan ongelooflike dinge doen. Jy word geroep om deur God gebruik te word. Hoe antwoord jy op daai roepstem? Is die vraag wat ek wil hê moet oor gaan dink in die week wat kom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre net so vlugtig kan kyk na Stefanus en die afsluiting van sy toespraak en waar hy mense aanmoedig om hulle harte sag te maak, aanmoedig om hulle ore oop te stel vir die woord en dat hulle dit behoort te gehoorsaam. En ek wil graag vra, Here, dat ons wat dit aanhoor nie hardkoppig of heidens in ons harte sal wees nie, maar dat ons harte sal oopstel en sal plaas onder die heerskappy van die woord en gees. Here, ek wil vir elke lidmaat bid vanmôre en ek wil kom pleit dat u ons sal gebruik, dat u gees deur ons sal werk en in ons sal werk om die mense te word wat u graag wil hê ons moet wees, om die verskil in ons gemeenskap te wees wat u graag wil hê ons moet wees, dat ons hier u liefde sal laat seëvier en waar ook al ons gaan en waartoe ons mense stuur, dat hulle daar sal gaan met die goeie nuus in hulle hart dat u die Here is. En dankie Here dat ons ook hoor vanmôre dat u ons help. Ons doen dit nie alleen nie. Ons dankie daarvoor. Ons dankie dat die Heilige Gees ook in ons werk en waar ons op verskillende plekke in ons lewe is, verskillende situasies, verskillende uitdagings, mag hierdie preek iets vir almal van ons beteken, Here. Mag hierdie woord van Stefanus, hierdie woord van aanmoediging en hoop om soos u te wees en te klink, mag dit ons aanmoedig om hoop te bring vir ons gesinne, vir ons werksplekke en vir die breër samelewing. Ons loof en ons prys die Here vir alles wat hy vir ons doen. En waar ons nou vir Matthew gaan doop ook, dankie vir die beloftes wat daarin vir ons tentoongestel word en bevestig word, dat hy die een is wat uitreik na ons toe, en dat hy ons genadig is en ons God is, en so ook die God van ons nageslag. In Jesus naam bid ons dit. Amen.